professionele sportpersoon, is jou liggaam jou enigste tool? Hoe kyk jy daarna? Ja, dit is weer eens 'n balans. Jy moet kan ordentlik eet, ordentlik oefen, maar ook nie te veel nie, dat jy nie jou liggaam oorys nie. Jy moet recover. Daar is soveel verskeidenheid maniere om na jou liggaam te kyk. Jou liggaam is op die einde van die dag jou verfkwas, as jy 'n sportpersoon is, en jy moet mooi na jou verfkwas kyk. Die ander ding is ook weer beserings. Dis 'n ding wat ek nogal baie mee gesukkel het. Ek het sodra ek net op dreef gekom het en ek voel ek is net op die, jy weet, die piek van my loopbaan, dan tref 'n besering my. En daai nederlaag en terugslag is iets wat jy nogal persoonlik affekteer. Wat jy jouself weer moet uitdaai, jy weet, jy betwyfel jou liggaam. Jy betwyfel jou of jy in staat is. En dan moet jy weer daar uitkom en weer, weet, jouself weer bewys en jouself weer in 'n sport weer inkry waar jy kan vlieg soos wat jy gedoen het voorheen. So ja, dit is 'n groot balans om te probeer nie beseer word nie en nog steeds jou alles te kan gee. En ander spelers op jou vlak, kry hulle ook seer en moet weer opstaan en hulle self motiveer? Ek dink in enige sportsoort allei is daar beserings, of dit nou 'n kopbesering soos 'n mental besering is, want baie keer jou liggaam is een besering. Kyk, dit is maklik om 'n enkel te soek en jy weet of 'n operasie toe moet ondergaan is taaf. Dis taaf op jou lyf. Want dis, jy het net een lyf. So dis iets wat jy moet na kyk. Maar 'n mental besering noem ek dit ook, is wanneer jy so erg in jouself twyfel dat dit jou fisies affekteer ook. Sure.